Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse lesstudie saam met SSL. Ons is hierdie week by les 11, die Christen en werk. Hierdie week se skriftuurlesing of geheeteks kry ons in 1 Korintiërs 15 vers 58 en het lees soos volg. Daarom my geliefde broeders, wees standvastig, onbeweeglik, altyd oorvloedig in die werk van die Here, omdat jylle weet dat jylle arbeid in die Here nie te vergeefs is nie. Ek gaan het weer lees. Daarom, my geliefde broeders, wees standvastig, onbeweeglik, altyd oorvloedig in die werk van die Here, omdat jylle weet dat jylle arbeid in die Here nie te vergeefs is nie. 1 Korintiërs 15 vers 58. Ons is baie welkom aan leraar Herman Sutherland, wat hierdie week se lesie saam met ons bespreek. Baie dankie, leraar. Dis weer lekker om hier so te wees. Amen, amen. Sal leraar vir ons open met gebed, asseblief. Ja, kom ons bid saam. Dankie, o Heer, dat ons weer eens na U toe kan kom, om U woord te bestudeer. Heer, help ons om hierdie lesie te verstaan, wat gaan oor Christene en werk. Heer, mag U dit in ons lewens inplant, sodat ons dit sal toepas in ons daaglikse lewe, is my gebed in Jesus naam. Amen. Arbeid is deur God daar gestel. In die ideale wêreld voor sonde het God vir Adam en Eva 'n taak gegee om die tuin te versorg. Hulle skepper, na wie se beeld hulle geskape is, het hulle die opdrag gegee om kreatiewe en liefdesdienste te lewer. Selfs in 'n sondelose wêreld sonder lyding en dood, voor die sondeval, moes die mensdom arbeid verrig. In hierdie oorgangstydperk tussen die ideale wêreld en die beloofde nuwe een, word ons uitgenooi om arbeid as een van God se seëninge te beskou. Elke kind in die Joodse gemeenskap is 'n ambag geleer. Trouwens, daar is gesê dat indien 'n vader nie sy seun 'n ambag geleer het nie, maak hy 'n krimineel groot. Intussen het Jesus, die seun van God, baie jare deurgebring om sy vader se wil te doen deur as 'n bekwame timmerman te werk. Dalk het hy die inwoners van Nasaret van bruikbare meubels en landbouimplemente voorsien. Dit was ook deel van sy opleiding om hom voor te berei vir sy toekomstige bediening. Die apostel Paulus het net so ook die Here se werk gedoen toe hy saam met Aquila en Priscilla vir 'n jaar en 'n half as tentmaker gewerk het. As ook toe hy op Sabbada in die sinagoge gepraat het. Hierdie week gaan ons kyk na die vraagstuk oor arbeid en die rol wat dit in Christelike opvoeding speel. Leraar Herman, Sondag, baie dankie. Nou, Sondag praat van die vele aspekte van werk. Hulle begin daar met Prediker 3 vers 12 en 13. Ek het tot die insig gekom dat daar vir 'n mens niks beter is nie as om vrolik te wees en die goeie van die lewe te geniet. Dat die mens kan eet en drink en onder al sy arbeid nog die goeie kan geniet. Ook dit is 'n gawe van God. Nou werk, oftewel work in Engels, is 'n stewige Anglo-Saxe woord sonder veteriasies. Dit bestaan uit een silabe en tog het dit verskeie betekenisse. Uit noodsaaklikheid werk ons om kos op die tafel te sit, die rekeninge te betaal en baie en bietjie te spaar ook vir moeilike tye. Die lesie sê vir ons dat om jou werk te verloor is veel erger as om wel 'n werk onder slegte omstandighede te hê. Maar werk gee ons 'n mate van selfwaarde. Werk is 'n algemene manier om die vraag wat doen jy of selfs wat is jy te beantwoord. Die meeste afgetrede persone verkies om deeltyds voort te gaan met hulle werk so lank as wat dit moontlik is. En ek het nou al 'n paar mense gesien wat afgetree is, dan hou hulle net aan met wat hulle besig was, of hulle kry vir hulle stokperkie om hulle mee besig te hou, maar werk wil hulle werk. Hulle wil nie stil sit nie. 'n Werk gee mens 'n doel om in die oggende op te staan,
En as jy 'n werk aan 'n tiener bied, of 'n geleentheid gee om te werk, is daar een kandidaat minder vir misdaad, net soos David nou net in die inleiding ook vir ons gesê het. Nou hulle sê vir ons, ons moet lees Genesis 3:19, en dan vra hulle, in watter context word hierdie dinge gesê, en wat deel dit ons mee oor 'n ander sy van werk, al is dit net vir die huidige? Nou Genesis 3:19 is natuurlik in die context van na die sondeval, en hoe werk gaan wees na die sondeval. Genesis 19:1 sê, Genesis 1:19 sê, en dit was aand, 3:19, jammer, Genesis 3:19. In die sweet van jou aangesig sal jy brood eet, totdat jy terugkeer na die aarde toe. Nou, ons het nou klaar gesê, dit kom in die context voor van die sondeval het nou klaar gebeur en toe het werk nou 'n bietjie verander, want hier sal praat het nou van 'n gesweet in jou aangesig. Werk is, gaan nou nie meer so makkelijk wees nie. Die werk wat voor die sondeval gedoen is, verander hier sal met eens na iets anders toe na die sondeval. Vir sommige beteken werk die daaglikse geswoeg en gespartel wat tot 'n einde sal kom slegs met ons dood. Ons sal tot ons dood gaan werk. Hulle arbei in werke wat hulle haat. Ek het al baie gehoor van mense wat hulle werk, maar hulle hou nie van hulle werk nie. Jy kan hoor hoe kla hulle as hulle in die oggend opstaan en as hulle in die aand by die huis kom, as hulle so bly die dag se werk is verby. Vir ander kan hulle werke hulle hele lewe oorneem. Dit vorm die middelpunt van hulle hele bestaan en kan selfs die alomsvattende bron van hulle totale persoonlikheid wees. Maar wanneer hierdie mense nie by die werk is nie, raak hulle depressief, gedisoriënteerd en onseker wat om te doen of waarheen om te draai. En by hulle aftrede val hulle liggaamlik en sommer geestelik uit mekaar, want hulle weet nie meer wat om met hulle self te doen nie. Maar Christene moet leer om volgens Godse wyse te werk. Werk is meer as 'n ekonomiese noodsaaklikheid. Dit is meer as net om 'n werknemer te wees. As mens dit reg begryp, is jou lewenswerk 'n pad van bediening, 'n uitdrukking van jou verhouding met God. Ons werke is geleenthede om mense te bedien, geleenthede om mense nader aan God te trek. Dink net aan die diepte daarvan. Maak nie saak wat jou ambag is of wat jou werk is nie. Jy kan mense nader bring na God toe, daar waar jy is. En dan kan maak nie saak wat se soort werk jy doen nie, kan jy beslis genoegheid vind in jou werk. 'N groot deel van 'n onderwyser se taak is om 'n student te help met werk, sodat hulle vaardighede en Godgegewe belangstellings paaie kan kruis met die behoeftes van die wêreld. As dit nou maar net die fokus was in alle skole dat hulle mense so oplei dat hulle belangstelling aan mense kan toon of mense kan help om belangstelling te kry in God en in die Bybel. Dan is die vraag daarso onder, wat doen jy? Die vraag hier beteken eintlik, wat doen jy met jou lewe? Hoe kan jy die Here nog meer verheerlik deur dit te doen? Kykers, antwoord asseblief onder in die comments of antwoord dit net vir jouself. Wat doen jy met jou lewe? En hoe kan jy dit nog meer doen om God te verheerlik? David, wil jy ietsie sê by daardie vraag? Leraar van ons vorige kwartaal se studies was gegaan oor evangelisasie. En as ons het kan besef dat ons lewens moet evangelisasie georiënteerd wees. Dis so, so belangrik. En 'n ding wat leraar genoem het, is dat dat mense wat nie werk nie, is gewoonlik mense wat baie depressief is. Werkloosheid
is een van die groot oorspredes vir depressie. Mense wat in 'n gat beland, en op die einde van dag is hulle so depressief, hulle wil nie werk soek nie, hulle sien nie kans meer vir die lewe nie, en alles is net te veel moeite. En dit is ook basies waaroor maandag gaan. Maandag se opskrif is werk en versorg, en die roeping om te werk gaan oor om besig te wees in die lewe. En om besig te wees is verskriklik belangrik vir ons gesondheid, liggaamlik en verstandelik. Maak nie saak wat se werk dit is. Dit hoef miskien nie noodwendig fisiese werk te wees waar jy die hele dag sweet nie. Miskien sit jy voor 'n komputer. Maar werk wat jou besig hou. Hier is 'n paar skrifgedeeltes wat hulle wil ons moet lees en hulle vra wat leer die volgende teksverse ons oor werk, die simboliese gebruik van hande. En dis hele paar gedeeltes waarna ons kyk na Deuteronomium, Prediker, Spreuke en Jeremia. En Deuteronomium 16 vers 15 sê, 7 dae lank moet jy vir Here jou God fees hou op die plek wat die Here sal uitkies, want die Here jou God jou seën in al jou inkomste en in al die werk van jou hande, en jy moet net maar vrolik wees. So, hierso sê dit vir ons, dat God ons seën in al die werk van ons hande. En dit is waar, dit is 'n wet soos wat die aantrekkingskrag van die aarde 'n wet is. Dit is, maakie saak wat se werk jy doen nie. Hierdie is nou simboliese gebruik van die werk van hande, miskien is nie letterlike werk van die hande nie. Maar die Here seën 'n mens, nie miskien nie met baie geld nie, maar ten minste slaap 'n mens rustig daardie aand. As jy iets gedoen het, as jy gewerk het daai dag. Prediker 9 vers 10, alles wat jou hand vind om te doen, doen dit met jou mag, want daar is geen werk of oorlog, oorleg of kennis of wysheid wat in die doodryk waar jy heen gaan nie. So alles wat jou hand vind om te doen, doen dit met jou mag. Nou ek is gewoond om dinge te oordoen. Toe ek in die wêreld was, het ek dinge geoordoen. En nou dat ek in die werk van die Here is, nou oordoen ek het ook, en ek kry nie baie slaap nie, so dit is nie wat die gedeelte vir ons sê nie. Spreuke 21 vers 25 sê, die begeerte van die luiaard sal hom doodmaak, want sy hande weier om te werk. Hier is 'n baie interessante stelling, luister mooi wat hy sê, die begeerte van die luiaard sal hom doodmaak, met ander woorde, hy sal begeer vir rykdom, hy sal begeer vir gemak, hy sal begeer vir kos, en dit sal nog sy dood beteken. Hoekom? Want sy hande weier om te werk. Hy sal dan aan begeer, maar hy sal dit nie kry nie. Interessante manier hoe dit gesê is daar. Jeremia 1 vers 16 sê, en ek sal my oordele oor hulle uitspreek, wees al hulle boosheid, dat hulle my verlaat het, en vir ander gode rook laat opgaan het, en hulle voor die werke van hulle hande neergebuig het. En hier sien ons natuurlijk dat die werke van ons hande ook boos kan wees, soos ons natuurlijk vanselfsprekend weet, dat as die mens werk met die hande, ek het altyd my verstom toe ek deelgenoot was in eienaarskap van 'n granietfabriek, het hulle ingebreek daarso en hulle het al die kabels en die motors gesteel en het dit baie harde werk. Hulle het deur 'n bloksteen muur gebreek. Nou, ek het al deur mure gebreek, dis baie harde werk. Maar hulle daai harde werk en so gesweet gebruik om oneerlike goed te doen, om te steel. Maar ja, dankie Vader, dis verby. Spreuke 10 vers 4 sê, hy word arm wat met 'n trae hand werk, maar die hand van die vlytiges maak ryk. Hulle sê in die sielkundige wêreld beskryf die term selfdoeltreffendheid. Die oortuiging dat elke mens oor die vermoë beskik om iets betekenisvol in die lewe te bereik. Selfdoeltreffendheid word nie vermeerder deur herhaling nie. Ek dink ek kan. Slegs deur iets te doen, kan mens jou selfdoeltreffendheid vermeerder. En is so waar. Mens gaan na hierdie spraakjies toe, waar die mense jou inspireer, en jy is geïnspireer, tot volgende oggend jy nog so bietjie geïnspireer, en die volgende dag die aand jy nie meer geïnspireer nie. Een mens moet doen, mens moet die hand by die mond sit, en dit is waar dan hierdie geluk wat die Here vir ons wil hê deur om te werk en die gesond word wat ons dan verloor het, die gesond wat ons verloor het deur om nie te werk nie, wat die Here vir ons graag wil terugkry.
die arbeid van ons hande, is ook daar om ander mense te sien. Dit is een gave van God om met die hande te kan werk. Of om te kan werk. Natuurlijk, ons moet sê, arbeid van ons hande, praat ons van symbolies. Enige werk moet ons ook gebruik om een sien tot ander te wees. Paulus skryf dat ons arbeid moet verrig, zodat ons, wat ons dan daaruit kan kry, met ander kan deel. Hy skryf in Handelinge 20 vers 34 en 35, maar julle weet self, dat hierdie hande voorsien het in die behoeftes van my en die wat by my was. En ek het julle in alles getoon, dat ons deur so te arbei, die swakkes moet help en die woorde van die Here Jesus moet onthou, dat hy gesê het, dit is saliger om te gee, as om te ontvang. Nehemia se gebed is dan ook my gebed, en ek hoop as elkeen van u se gebed, waar hy sê in Nehemia 6 vers 9, sterk toch my hande, o God. Want ek is nou maar 47, maar ek moet vir julle sê, ek is nou besig om gras te plant, gras uithaal waar ek een groentetuin wil maak, en in die kry waar laai, en na die ander kant van die erf toe te vat, ons het een groot erf, en daar so te plant. En mense, ek mens ek was weer 20, so ons dank die Here vir die bietjie wat ons daarom nog het. Die vraag hieronder by maandag, wat ingesteld het jy teenoor jou werk? Hoe kan jy jou werk of beroep inspan om 'n groter steen vir ander te wees? Nou, leraar Herman, ek gaan leraar sy gedagte vra hierop, en terwyl leraar dit oordink, ons weet deur ervaring dat die meerderheid van die mensdom sien hulle werk, hulle is ingestel in hulle werk op 'n negatiewe sin. Hulle sien dit as negatief. Nou, ek het te laat geleer dat as jy jouself kan leer, soos op skool, om lief te word vir 'n vak, om 'n vak interessant te vind, doen jy goed in die vak. Met jou positieve houding daarteenoor, maak die lewe vir jou soveel makliker. En dis natuurlik ietsie waarvoor ons moet bid, dis 'n gawe van die Here af, maar bid toch vir dit, en werk daarna, want in ons omstandighede waar ons werk, die Here het ons daar geplaas, en daar is mense daar, wie net ons kan bereik, met die waarheid wat God vir ons gegee het, met die liefde wat die Here in ons hart uitstort, kan ons aan hulle gee, en so die Here aan hulle bekendstel, soos hulle nog nooit van tevore ervaar het nie. Leraar, enige kommentaar hierso op hierdie vraag? Wel, ons as Christene, kan ons werk in 'n ander lig beskou, want ek onthou ook, ek was ook 'n skofwerker gewees voorheen, en dit was nie baie lekker nie, nooit uitgesien na jou skof toe nie, het nooit uitgesien om so vroeg op te staan vir om betyds vir jou skof te wees nie. Maar toe ek die waarheid ontdek het, toe partykeer was ek so opgewonde om werk toe te gaan, om net vir 'n vriend of vir iemand iets te gaan vertel wat ek niets uit die Bybel uitgeleer het. Nuwe ontdekkings wat ek gemaak het. En selfs toe ons nou naderhand begin Adventiste word het, toe kon ek nie wag om met my vriend 'n DVD te deel, of om net 'n bietjie met hom te gesels oor Bybelwaarhede wat ek geleer het nie. En as alle Christene net so ingesteld kan wees, dat hulle werk 'n geleentheid is om mense nader aan Christus te bring, dink ek sal almal van ons baie makkeliker opstaan om werk toe te gaan, nog 'n geleentheid te gaan soek om Jesus met iemand te deel. En ek dink dit is 'n goeie uitkyk op werk. Maak nie saak wat se ambag of wat se tipe werk jy doen nie. Amen, baie dankie leraar. Sal leraar vir ons Dinsdag vat werk en uitnemendheid. Dankie leraar. Ja. Hulle het gesê ons moet lees 'n redelike groot stukkie van Exodus 25:10 tot Exodus 30:38. Nou, ons sal nou nie vandag dit probeer lees nie, maar hulle het 'n vraagie daar gevra. Hoe noukeurig was God toe hy Moses gevra het om 'n tabernakel vir aanbidding op te rig? Wat vertel dit ons aangaande die karakter van God? Nou, eerste ding wat hierso uitkom is, dat God wou hê Moses moes die tent van die samekoms noukeurig en presies bou of oprig. En 'n ander ding wat na my kop, na my gedagtes toe gekom het was, kyk net na al die ambagte
wat daar ingespan was, net om hier die tent van samenkomst te bouwen. Ek het sommer so 'n lysie van 'n paar gemaakt, byvoorbeeld 'n goudsmit, want amper al die meubelering van die tempel was oorgetrek met goud. So 'n goudsmit was nodig. Daar was 'n skrynwerker nodig om die tafels en die meubels te bouwen, en selfs die verbondsark. En kleremaker om die klere te maak vir die priesters en die dienaars wat in hierdie tabernakel sou werk. Boere wat die velle sou verskaf het vir hierdie tabernakel. Maar as jy die velle verskaf het, jy 'n leerlooier nodig. Tentmakers nodig. Beeldhouwerk was nodig gewees, want hulle moes selfs die engele daar so bo op die verbondsark sit, so jy het 'n beeldhouwerk nodig gehad. En dan kan 'n mens natuurlik kunstenaars insit, mense wat goed was met om goeders te maak en te teken en so aan. So, toe God vir Moses die opdrag gegee het om hierdie tent op te rig, kon hy miskien gedink het, ja, maar ons doen dit nou al jare daar so in die woestyn. Ons slaan tente op en af, sommer net so, hy kon het miskien al blindelings gedoen het. Maar Moses het waarskynlik nie agter gedink het gaan so gedetailleerde bloudruk wees, waar volgens hy hierdie tent moes opslaan nie. En saam daarmee nog, boonop nog 'n lang kontrolelys oor elke meubelstuk vir die binnenkant, sowel as die voorskrifte vir die priesterse klere en bykans 'n 150 punt opdrag. En net om 'n eenvoudige tafel te kon bou, moes Moses 'n stapsgewyse plan van 7 punte volg. Die aandag wat God aan die detail in die oprigting van sy tempel geskenk het, toon 'n heersende gees van uitnemendheid, 'n begeerte om niks minder as 'n meesterstuk te skep nie. Die materiale moes van die hoogste gehalte wees, die ontwerp onberispelik, die vakmanskap uitstaande. Die boodskap was baie duidelik, met God word geen afskeepswerk geduld nie. Terwyl ek gestudeer het, was ek in 'n land gewees waar een van hierdie volk se swakpunte was dat hulle nie gefokus is op klein details nie. So byvoorbeeld, as jy in die strate ry daarso, dan sal jy sien maar, joh, dis 'n mooi huis wat hulle gebou het, maar hy's nie geverf nie, of hulle het hom nooit klaar gemaak nie, want dit's die ander swakpunt. Hulle begin iets en dan maak hulle dit nie klaar nie. Nou, God was andersom. Hy wou gehad het, alles moes 'n meesterstuk wees. Hy soek uitnemendheid, doen die beste wat jy kan om hierdie tempel perfek te kry. Nou, ons lees in Exodus 31, 1 tot 6 en Exodus 35, 30 tot 36 vers 1, dat God self die nodige vaardighede aan die mense gegee het om al hierdie ambagte te doen. Hierdie manne was toegerus met die gees, sodat hulle die vermoë en die kennis in alle soorte vakmanskap gehad het om die oprigting van die tabernakel en die meubels daarin te bou, soos die Here beveel het. So, nie net was dit God wat hierdie mense gebruik het nie, maar God was die ene wat hulle bemagtig het met die kennis om dit te kon doen. Verder is dieselfde twee meesterontwerpers ook toegerus met die vaardigheid om ander as vakmanne op te lei, sodat in die toekoms hierdie vaardighede nie verlore sou gaan nie. Maar so dis wat ook hier uitkom in die lesie is, om dis 'n gevalle sondaar te wees is geen geldige verskoning om enige taak met iets anders as uiterste toewyding uit te voer nie. God verwag dat ons deurentyd volgens ons beste sal presteer en om ons talente, vaardighede, tyd en opvoeding tot nut van groot doelwitte aan te wend. En dit kan ons so toepas in die kerk vandag, dat alles wat ons doen, vir alles ons het vir God doen, maar toch moet ons alles vir God doen, moet ons het tot die
beste van ons vermoe doen. Ons moet niks afskeepswerk doen nie. God wil nie hee, ons moet, moet sy werk afskeep nie. Ons moet het doen ten die beste van ons vermoe. David, wil jy ietsie sê oor Dinsdag? Leraar, dankie. Ja, Paulus praat van Jesus wat vir ons gesterf het, en daarom leef ek nie meer nie, maar is Christus wat in my en deur my leef. En in dieselfde sin, ek het my hart vir die Here gegee, en toe ek aanskou wat hy vir my gedoen het, hoe lief hy my het, hoe lief die Vader my het, probeer ek om alles wat ek doen, om het te doen, asof ek het vir Christus doen. In gedagte gehou dit wat hy alles vir my gedoen het. Nou, ek kry dit nie altyd reg nie, die menslikheid kom maar baie keer tevoorskyn, en dan moet ek weer probeer, maar dit help nogal, as een mens in gedagte hou, dat wat ek doen, doen ek vir Christus, ek doen het vir hom, omdat ek lief is vir hom. Dieselfde rede, hoekom ek die Sabbat hou, hoekom ek die wil van God wil doen, is omdat ek lief is vir hom, ek probeer nie daardeur gered te word nie, dieselfde met alles wat ek doen in my lewe, doen ek omdat ek dit vir Christus doen, en soos asof ek het vir Christus doen, met toegewydheid. Woensdagse opskrif is werk en geestelikheid. Galasiërs 5 vers 25 lees ons, as ons deur die gees lewe, laat ons ook deur die gees wandel. Met ander woorde, as jy christelik in jou hart is, lewe dan soos 'n Christen. 'N Mense werk en geestelikheid is onafskeidbaar. Jy kan dit nie van mekaar afskei nie. Dit help nie ons probeer 'n Christen baadjie aantrek, maar wanneer ons by die werk kom, is ons iemand anderster nie. Ek het al baie gehoor waar daar gesê word, ja weet, die man wat saam my werk, hy doen dit en dit in die kerk, maar by die werk vloek hy vrouens onder hulle rokke in, en hy beledig mense, hy is ongenadiglik. En dit is nie hoe mens ander mense opvoed, want onthou, dit gaan oor Christelike opvoeding, en elkeen van ons het iemand wat opkyk na ons, as ons onsself Christene noem, en ons is besig om ander mense te leer, deur ons optrede. So ons moet ons Christenskap ook by die werk kan handhaaf. In Galasiërs 5 vers 22 tot 26, lees ons die volgende, en dan vraag hulle, wat se gawes wat Paulus hier noem, beskryf ook jou en jou werk. Hy sê in Galasiërs 5 vanaf vers 22, maar die vrug van die gees is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid. Nou en dan, nou dink nou aan jou self en jou werk. Getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Hy sê, teen sulke dinge is die wet nie, maar die wat aan Christus behoort, het die vlees met sy hartstogte en begeerlikes gekruisig. As ons deur die gees lewe, laat ons ook deur die gees wandel. Laat ons nie word soekers van ydele eer wat mekaar uittart en mekaar beny nie. En het is so waar, want hierdie dinge gebeur by die werk. En, hierso word vir ons een aanhaling gegee, the Expository Dictionary of New Testament Words, beskryf die geestelike persoon as een wat op sy eie manier die vrug van die gees openbaar. Dit is natuurlijk nou vry vertaal. Nou, hulle sê hieruit kan ons aflei dat ons deur ons verbintenis met Christus as gelowiges werksaam sal wees op elke terrein van ons lewens. Met ander woorde, ons sal kinders van God wees, nie net by die kerk nie, maar ook by die werk, ook by die huis, en hulle sê op elke terrein van ons lewens. Daar word hierdie pragtige verhaal vertel van hartseer, een patiënt wat op sterwe gelê het in hospitaal in Florida. Sy beste vriend het tyd spandeer saam met hom, omdat hy nie alleen moet sterf nie in hierdie tydperk. En intussen, terwyl hy by sy vriend sit, was die verpleegsters in en uit gewees soos wat hulle hom versorg het. En vir 'n bietjie geselskap het hy met hulle begin gesels, en uit hulle vraag gevra,
waar hulle hulle opleiding ontvang, en baie van hulle het gesê, hulle het die opleiding aan die verpleegskollege in die Florida Hospitaal ontvang. En hierdie verpleegsters het een baie groot indruk op hom gelaat. En het een paar besoeke gaan aflê by hierdie verpleegings college. Want die mense vertel dat hy het met baie verpleegsters gepraat. En die verpleegsters met wie gepraat het, wat gesê het hulle van hierdie verpleegskollege in Florida afkom, dat hulle sy vriend met baie meer liefde behandel het, en sorg, en omgee behandel het, as die wat by ander instanties geleer het. Op die einde van die dag het hy $100,000 donatie gemaak aan hierdie verpleegsterskollege, sodat hulle meer sulke mense kan oplei. En dan sê die lesie vir ons, ja, geestelikheid is inderdaad 'n leefwyse. Veronderstel om te wees. Die vraag hieronder aan Woensdag lees soos volg: hoe vertoon jy jou eie geestelik in jou daaglikse take in jou lewe? Watter soort indruk dink jy maak jy? Want uiteindelik maak jy beslis 'n indruk. Dis waar, een kant toe of ander kant toe. En hier is 'n persoonlike vraag wat elkeen van ons in ons harte moet beantwoord, en as ons sien dat daar werk nodig is, laat ons die Here nader. Hy is die enigste ene wat ons daardie krag, daardie insig, daardie vermoë sal kan gee. En leraar Herman, iets wat leraar wil graag byvoeg hierso by Woensdagse vraag. Ek het gehou daarvan wat jy sê, dat dit wat ons by die kerk is, en dit wat ons uitbeeld by die kerk, hoe ons karakters is, as ons dit maar net kan toepas by ons werke ook, dan sal miskien baie meer mense ook meer daarvan hou om werk toe te gaan, as daar die karakters by die werk ook uitgebeeld geword het. Dis so waar, dankie leraar. Ok leraar, doen vir ons donderdag asseblief werk en rentmeesterskap. Dankie leraar. Donderdag begin sommer met Prediker 9 vers 10. Alles wat jou hand vind om te doen, doen dit met jou mag. Nou die wysste manne gebruik hierdie woorde van advies oor rentmeesterskap in elke aspek van hulle lewe. Want wanneer daar gewoonlik oor kommentaar gevra word oor Christelike rentmeesterskap, kom dit gewoonlik uit by finansiële verantwoordelikheid. Al is geld 'n belangrike aspek van rentmeesterskap, is dit te eng om dit slegs tot geld te beperk. Ons kan dit nie net tot geld beperk nie. In die organisatoriese teorie verwys rentmeesterskap na die verantwoordelike bestuur om alle beskikbare hulpbronne behoorlik te gebruik en te ontwikkel. Met watter hulpbronne het God ons in die kerk geseën, is die vraag dan. Petrus stel dit baie duidelik dat elke persoon gawes het wat die Skepper aan hom toebedeel het. En hy verwys na hierdie begaafde Christene as 'n heilige priesterdom. Dus daardie rentmeesterskap moet dan natuurlik, as jy wil 'n goeie rentmeester wees van daardie gawes, moet jy dit in God se werk toepas. Deel maak van die kerk. Met 'n verantwoordelikheid teenoor God vir hulle rentmeesterskap van alle gawes van God, finansies, tyd, energie, talente en nog meer. Nou hulle het weer vir ons gesê, ons moet Prediker 9 vers 10 weer lees, maar ons het hom nou net gelees, en dan 1 Korintiërs 10 vers 31. Wat is die boodskap in hierdie teksverse oor hoe ons moet werk en hoe ons mense moet onderrig om te werk? Nou, ek hou daarvan hoe dit sê, alles wat jou hand vind om te doen, doen dit met jou mag. Doen dit ten die beste wat jy kan, soos ons in dinsdagsinne ook gelees het. God soek uitnemendheid. God wil hê ons moet tot die beste van ons vermoë doen, alles wat ons doen. As jy, of jy nou 'n voorprogram vir jou kerk voorberei, en of jy nou 'n preek voorberei, doen dit tot die beste van jou vermoë, sit alles in om dit uitnemend te kry. Nou,
Een van die algemene struikelblokke in die hedendaagse lewe is die geneigtheid om verskillende aspekte van die lewe te kompartementeer. Dit is nou in hulle verskillende boksies te sit. Nou, hierdie is nie heeltemal 'n slegte ding nie, want jy moet tog nie jou werkstres huis toe bring en dan laat dit inmeng met jou gesinslewe nie. Maar toch is daar so 'n goeie ding daarin. Dit is So ook moet die najaag van ontspanning nie ons tyd wat ons met God wil deurbring inkort nie. So daar soos twee aspekte. Jy moet nie jou werk by jou gesinslewe laat inmeng nie. En jy moet ook nie jou ontspanning met jou tyd saam met God laat inmeng nie. Maar hierdie beperking behoort glad nie toegepas te word op jou geesteslewe in elke aspek van jou lewensbestaan nie. Jy moet daardie goeie Christen wees by die huis. Jy moet daardie goeie Christen wees by jou werk. Jy moet daardie goeie Christen wees in die kerk. So, ons kan nie ons geesteslewe skei van enige aspek van ons lewe nie. Die Christense werk groei uit gemeenskap en arbeid met God. Om te werk is maar een van die aspekte waarom ons die teenwoordigheid van God kan beoefen. Om ons godsdienstige lewe in klein kompartementjies te plaas, om God te beperk tot een dag, een uur of selfs net tot een gebied van ons lewe, is niks anders nie as om die besliste teenwoordigheid van God op die ander gebied te verwerp. So dis, ja, dit is goed om baie aspekte van ons lewe in 'n kompartement te sit, maar ons geestelikheid moet uitvloei in al die aspekte van ons lewe in. Nou, hier is twee vrae wat hulle het. Eerstens, vra jouself af of jy inderdaad jou geesteslewe in kompartemente plaas. En kykers, julle kan dit julle self antwoord. Tweedens, indien jy dit wel doen, hoe kan jy leer dat geestelikheid op alle gebiede van jou lewe heers? Nou, beantwoord daar die vraag, julle kan onder in die comments ook beantwoord. David, wil jy enige iets sê oor donderdag? Dis so waar, leraar, die laaste stelling. Dat geestelik op alle gebiede van jou lewe moet heers. En dit is wat mense nie bestaan nie. Dan sê mense, ach man, dis jy is te Bybels, jy is te christelik. Mense hoef nie so te wees nie, maar dan bid die mense vir die mense en hoop en bid dat hulle sal sien en sal besef dat die ewigheid hang hiervan af. Mag ons elkeen groei in dit, want ek weet ek het ook baie werk nodig. Kom, ons gaan na Vrydag toe. Vir verdere studieverhale, ons moet kyk na die boek Patriarge en Profete by die hoofstuk Die Versoeking en die Sondeval op bladsy 52 tot 62. Verhale moet ons gaan lees. Maar dan is hier 'n gedeelte op bladsy 60 wat hulle aanhaal, ek wil dit graag lees. Ook die lewe van arbeid en moeite wat die mens voortaan sou ken, is met liefde opgelê. Sy sonde het hierdie dissipline nodig gemaak. Dit sou hulle liste en hartstogte temper en homselfbeheersing leer. Dit was deel van die groot plan van God om die mens uit die verderf en vernedering van sonde te red. En dit is so waar. Dit is wat werk, opregte, getroue, eerlike werk doen. Kom ons kyk na ons vrae. Ons het 4 vrae in hierdie week se studie. Ekskuus, les 1 vrae. Lees Prediker 2 vers 18 tot 24. Ons gaan dit nie lees nie. Ek vra u daarso by die huis, gaan lees dit gerus deur. U kan hierdie lessies kry op ons webtuiste, as ook op ons YouTube-blad, as die skakel hieronder gesit, en ook op ons Facebook-blad. Lewer asseblief u kommentaar daarso, die van u wat dit reeds doen. Baie dankie, ek het vandag weer baie interessante kommentaar gelees. Baie dankie. So hulle sê, lees Prediker 2 vers 18 tot 24, hoe kan Salomo werk as beide 'n vloek en seën beskou in dieselfde gedeelte van die Bybel? Watter leidrade vind ons in die teks oor wat die verskil maak in ons benadering tot ons werk?
baie interessante bespreking daarin. Bespreek het saam met ons asseblief. Vraag 2. Deur te werk versorg ons ons gesinne. Hoe dra mense positiewe gesindheid oor werk aan jou gesinslede oor? Want ja, van kleins af is ons besig om ons kinders verkeerd in te stel, want jy kom van die werk af en jy is kwaad en jy is moeg en jy kla oor die baas en sommer van die begin af word dan ons kinders klaar ingeprogrammeer dat werk is een negatieve ding. As die mense het nou besef en het kan verander, sal het een goeie ding wees. Misschien het ons nie met kinders nie, maar sal een goeie ding wees vir ons persoonlik ook. Iets wat Gerard graag daar wil antwoord by enige van die twee vraag? Ja, ek het een quote gelees vandag in Adventist Home, bladsy 90. En het sê daar so, "The habit of enjoying useful labor, once formed, will never be lost. You are then prepared to be placed in any circumstances in life, and you will be fitted for the position. You will learn to love activity. If you enjoy useful labor, your mind will be occupied with your employment, and you will not find time to indulge in the dreamy fancies." Fantasties hoe sy dit gestel het. Ja, baie mooi. Baie mooi, dankie Lera. Kom ons kyk na vraag 3. Ai, keel, pad aan my keel vandag. Die skeidslyn tussen die werk van die werkolis en om 'n uitstekende taak te verrig is dikwels harden, dis so waar. Hoe vermy ons dit om daardie lyn oor te steek? Lees Prediker 2 vers 23. Ek wil graag gegaan na Prediker 2 vers 23. Hulle sê daar in die eerste vraag, ons maar die hele gedeelte lees, maar Prediker 2 vers 23 sê, want al sy daar is smarte, en sy bemoeienis is verdriet, selfs s'nachts rus sy hart nie, dit is dan ook te vergeefs. Ja, een mens werk jouself dood. Ek was in die korporatiewe wêreld gewees, en ek het goed geld gemaak, maar ek het myself dood gewerk. Wel, ek sal myself eerder doodwerk vir die werk van die Here, maar ons moet onsself nie doodwerk nie. Broers en susters, ons moet, daar's 'n baie, baie harde skeidslyn, soos jy sê daarso. Wil leraar graag ietsie byvoeg by vraag 3? Ja nee, ek het ook gedink, mens moet alles doen, soos Salomo ook gesê, tot die beste van ons vermoë, maar ons moet onsself nie uitbrand nie, want dis nie wat God wil hê nie. Amen, dis waar, dis waar. Ek het so ruk terug vir die eerste keer in baie jare, ek kan nie onthou wanneer nie, wat ek alleen vir 'n paar dae vuur toe gegaan het, en ek sal vir julle sê, dit het wonders gedoen. Ek het 'n boek gevat, geestelike boek, en ek het daai boek daai dag gelees, en die volgende dag met die Here gesels, en net langs die viswaters gesit, en joh, ek het vergeet hoe nodig dit is. Dit is baie nodig. Jesus het vir sy disciples ook gesê, gaan sit een kant en rus. Dit is ook belangrik. Ons verantwoordelikheid. Vraag 4. Paulus stel dit baie duidelik. Want ook toe ons by julle was, het ons julle dit altyd beveel. As iemand nie wil werk nie, moet hy ook nie eet nie. Dit is nou 2 Tessalonisense 3 vers 10. Hierdie beginsel maak natuurlik baie sin. Is daar egter voorbeelde waar hierdie beginsel nie van toepassing is nie? Met ander woorde, waarom moet ons seker maak om nie hierdie reël in klip te giet wat nooit verbreek mag word nie? En ek het my kommentaar hier rondom. Kom ons hoor eers leraar Herman, wat sê leraar? En natuurlik moet ons nou die mense se omstandighede in ag neem. Jy kan nou nie daar die taxi vat in toepassing van iemand wat miskien gebrek het of nie regtig iets kan doen as gevolg van gesondheidsprobleme nie. So dit is hoekom hulle sê dat ons moet dit nie in klip giet as 'n reël sonder om mense se omstandighede in ag te neem nie. Dis so waar. Ek wat te doen het met Meals on Wheels, het dageliks te doen met dit. En partykeer is dit soos wat leraars sê, wat daar mense is wat sy gesondheid nie toelaat dat hulle kan werk nie. Sommige gevalle is dit dwelmverslawing,
sommige gevallen is net, mense kan nie met geld werk nie. Maar dan is daar gevallen wat mense, soos ek al reeds gesê het, in een gat is, een depressiegat. En hoe sou Jesus dit hanteer het? Sou hy die persoon net weggegooi het? Moet ons nu ook empathie hê en besef dat om nie te werk nie, vooral vir een man, om nie te werk nie, om nie die verantwoordelikheid in jou gesin te kan nakom nie, dit doen iets binnen in een mens hart. Dit breek een man en hy gaan in een baie diep depressie. En om die mense uit so'n depressie uit te haal, vir ons self natuurlijk, het is bijna onmoontlik, ons kan het net naar die Here toe vat, maar ons het een rol te speel daarin. En ek dink een mens moet nie vinnig wees om mense net sy muur te sê, hoor die so, nee, jy wil nie gehelp word nie, jy is net te lei. Soos wat Lera sê, mens moet die omstandighede in acht neem, dit is baie belangrik. En dit is nie allemaal wat het kan doen nie, dat is natuurlijk mense wat die klere van hulle lichaam af sal gee vir enig iemand wat lyk of hulle sukkel, wat ook nie altyd 'n goeie ding is nie. Daarom is het ook maar goed om as jy graag wil bydra aan 'n organisasie wat hiermee werk, wat spesialiseer in die type ding, soos Meals on Wheels, wat weet hoe die situasies te hanteer, hoe om behoeftebepalings te doen, waarna om te kyk, wat opgelei is om hierdie type situasies te hanteer, en ook die feit dat ons geestelike sy ook het, so nie net die mense sy maag volmaak nie, maar ons wil die mense na te trek en die Here ook in help met hierdie probleme wat hulle het. Leraar, baie, baie dankie vir leraar sy bydra en hierdie week sy les. Baie dankie vir elkeen ook wat saam met ons gekyk en geluister het. Mag die Here elkeen van julle ryklik seën. Hopelik het u 'n nuwe kyk gehad na werk, die arbeid wat die Here vir ons gegee het, ons elke dag moet verrig om van te lewe, dat ons soveel geleenthede daar het om vir die Here te getuig en vir hom te lewe. Ons vra asseblief dat u die duimpjesknopie sal druk, dat u hierdie programme sal deel, so ver as moontlik, sodat ons die evangelie kan uitdra na mense wat honger is daarna. Ons sê baie dankie vir elkeen wat ons finansieel bystaan, en ook dankie vir u wat ons ook in die toekoms gaan bystaan, sodat ons hierdie bediening kan verder vat. Voordat ons tot sien sê, kom ons doen net 'n gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie voorreg en eer, om te kon kyk, Here, na die groot seëning wat daarin is om te kan werk. Hemelse Vader, in baie opsigte is dit 'n voorreg. En ons wil die vra, Here, dat u ons sal help, dat ons daai voorreg sal gebruik tot eer en verheerliking van u naam. Dat ons na ons werke sal bietjie sit en kyk en sal dink en uitwerk, hoe kan ons u koninkryk bevorder in ons werksomstandighede. Dankie, Here, dat u tot elkeen van ons harte gespreek het. Ons dankie in Jesus se naam. Amen. Amen. Tot volgende week, God se ryke seën.